Dit leeu's in die omgewing. Ja. Maar is nou is nou heeltemal in die middel van die dag, maar kyk hoe daai zebra rol in die stil. Kyk hy kar. Iets gaan hom vang. Is dit nie? Wat iets gebeur hier voor? Kyk hy kar, kyk hy kar. Wat vir die kar? Ek dink hulle het hom gestamp, het hulle hom nie getref nie.